Ons is hier by Lake View, Klipdrift Dam net buitekant Potch. En dit is 'n baie lekker plek. Hier is iets vir almal om te doen. Groot oewer. Jy kan vir die dag kom hengel, jy kan vir 'n naweek kom hengel. As jy wil kamp, kan jy kamp. Hier's krag, ons kamp nou, hier's krag wat ons kan gebruik. Hier's ook lekker huisies en afdakkies, so dis regtig lekker. En dan wat vir my baie lekker is op dit is vir die kinders het hulle padpad en trampoline en swembad. 'N Lekker speelparkie vir die kinders. So terwyl die ouers visvang, kan die kinders besig gehou word. En daar's net een nadeel vir my, hy's bietjie vlak. So partykeer as die vis dieper stoot, dan moet jy afstand kan gooi. Maar verder is dit 'n lekker dam.